ons het verlede week gehoor dat Jesus na die mense van sy tyd gekyk het en dat hulle vir hom gelyk het soos skape wat sonder 'n herder ronddwaal. Daar staan, hulle was moeg en hulpeloos. Dit was asof hulle nie meer krag oor gehad het om aan te gaan nie en sommer net daar wou bly lê het. Jesus het vir hulle baie jammer gekry. Hy het vir sy disippels gesê dat die land staan ryp met 'n groot sieleoes en daar is so min mense om hierdie oes in te samel. Dis toe wat hy hulle aangemoedig het om vir God aan wie die mense behoort te vra om nog meer mense te stuur sodat mense kan hoor van die goeie nuus aangaande God. Om te bid is die perfekte begin as ons wil hê dat God se boodskap van verlossing sal deurdring tot so baie mense wat nog nie vir Jesus volg nie. Jesus het baie in sy bediening gebid. Maar vir my is een van die aangrypendste gebede opgeteken in Johannes 17. Dit is oomblikke voordat Jesus gevangene geneem word. En wat doen hy? Hy bid. Jesus verstaan dat gebed is soos om die harde grond van 'n oesland oop te breek. Die oesland moet gereed gemaak word vir die saai van die goeie nuus. En dit gebeur deur middel van gebed. Jesus bid eers vir sy disippels. Hy bid dat hulle behoue sal bly, maar dan bid hy ook vir die mense wat deur die disippels se werk tot bekering gaan kom. Dit is vir die miljoene en miljoene mense wat as gevolg van hierdie 12 mense se gehoorsaamheid om die goeie nuus te versprei tot bekering gekom het. Hy bid ook vir my en vir jou voorvaders en hulle het hierdie woorde gehoor van hierdie disippels. En wat bid hy? Hy vra ons Vader dat hulle so loyaal teenoor God sal wees, dat hulle soos een man sal saamwerk. Hy bid dat as ons gelowiges een in denke en een in optrede sal wees, ons presies dieselfde verhouding sal hê tussen Jesus en sy Vader. En net soos die Vader en die Seun die redding van die hulpelose menigtes in gedagte gehad het, so moet ek en jy ook hulle in gedagte te hê. Jesus bid dat ons as gelowiges se denke en dade van eenheid sal getuig. Waarom? Sodat hulle wat nog nie glo nie, hierdie spesiale verhouding tussen ons en God en onder mekaar sal raak sien en ook so sal begeer om deel van hierdie familie te wees. So die perfekte gebed vir verlorenes is nie in die eerste plek om te bid dat hulle tot bekering moet kom nie, maar ons 'n perfekte plek sal skep waar hulle wat moeg en hulpeloos is, rus en vrede sal kan kry. As ons mense afstoot deur die feit dat ons oneenigheid tussen ons bevorder of toelaat, sal die wêreld nie glo nie. Maar as elkeen van ons 'n innige begeerte het, dat mense wat platgeslaan is as gevolg van hulle sonde, 'n nuwe lewe in Christus nodig het, en ons saamwerk om 'n plek te skep van harmonie, dan sal mense wil glo, en dan kan God byvoeg. So kom ons bid. Vader, ons kom bid dat U regtig vir ons 'n harmonie sal gee onder mekaar, net soos daar harmonie tussen Jesus en U is. En ons wil vra dat dit juist mense sal nader trek, dat hulle juist sal sê ons wil deel wees van hierdie plek. Want dit is 'n perfekte plek vir nie perfekte mense nie. Help vir ons om in eenheid te strewe daarna, juist om mense nader aan U te trek. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.